Nou die dag ry ons hier in die straat af op pad mall toe en julle het hulle ook seker al gesien daar by HTS se robot, nie die eerste een wat by HTS ingaan nie, die volgende ene, staan daar twee boemelaars. En terwyl ek daar verby ry en ek sien hierdie twee boemelaars, wonder ek by myself wat het verkeerd gegaan? Ek wonder wat het gebeur binne in hulle lewens. Ek wonder wat het gebeur of wat het hulle op 'n punt gebring waar hulle by 'n robot sal staan om te vra vir geld om te gaan drink in plaas daarvan om hulle droom na te jaag. Hoe is hulle droom by hulle gesteel? Hoe leef 'n mens sonder 'n droom? Ek wonder by myself as ek nie 'n Christen is nie, as ek nie 'n gelowige is nie, is dit moontlik vir my om God se droom vir my lewe uit te leef? Ek betwyfel dit. Ek weet darm nie. Ek dink is moontlik om 'n droom uit te leef, maar ek weet nie of dit moontlik is om God se droom uit te leef nie. En ek wil hê jy moet bietjie terugdink. Onthou jy nog toe jy op skool was? Onthou jy nog toe jy klein was? Wat was die drome wat jy gehad het terwyl jy op skool was? Wat wou jy geword het? Wat wou jy gedoen het? Daar was daar so opgewondenheid binne in jou hart. Op skool sit hulle mense onder so baie druk. Ek weet nie in julle tyd hoe dit was nie, maar in my tyd in graad 9, in die einde van graad 8, dan moet jy nou vakkeuses maak. Dan moet jy al weet wat jy gaan word eendag, wat jy wil doen eendag, sodat jy die vakke kan vat wat jy gaan doen vir die res van jou hoërskoolloopbaan. Daai vakkeuses was vir my moeilik. Want op daardie tyd van my lewe het ek nie geweet wat ek wil doen nie. Ek het nie geweet waartoe as ek op pad nie. Ek het nie God se droom, sy aspirasies, sy ambisie vir my lewe het ek nie geweet nie. En nou is ek op 'n plek waar ek dink ek hou daarvan om mense te help. My pa het vir my gesê en ek is so dankbaar vir my pa dat hy vir my hierdie gesê het want dit het my so baie gehelp. Hy het vir my gesê: "Doen iets wat jy die res van jou lewe sal wil doen. Doen iets wat jy altyd sal geniet." En dit het my gehelp om my keuse te maak. Ek het by myself gaan sit en dink: "Waarvan hou ek? Wat wil ek vir die res van my lewe doen?" Op daardie tyd van my lewe het ek geweet ek wil mense help. En ek dog toe by myself, ek moet 'n sielkundige word. En ek doen aansoek by die universiteite, by Pretoria Universiteit, by Natal Universiteit, by Unisa, het ek oral aansoek gedoen vir dit en ek het by al die universiteite vrystelling gekry, toelating gekry dat ek kan sien toe swat. Maar vir een of ander rede het dit net nie gebeur nie. Sien, die Here het 'n beter plan gehad. Hy het geweet die droom vir my lewe is om met mense te werk en mense te help, maar nie in die sielkunde bedryf nie. Nee, eerder in die bediening bedryf. Nou ek weet mense kry dromers. Ek weet mense kry mense wat verskriklik baie drome. Elke dag as hulle wakker word, het hulle 'n nuwe droom wat hulle najag. Josef was 'n man gewees wat gedroom het in Genesis 37. Hy het gedroom. En omdat hy so baie gedroom het, het sy broers hom begin spot. Op 'n stadium in vers 19 sê hy en hulle het vir mekaar gesê: "Daar kom daardie dromer aan." Dis hoe hulle hom al gesien het. Hulle het hom gesien as die dromer. Kerk, ek wil jou vandag vra. Lewe jou droom nog? Het jy 'n droom? Wat jaag jy na? Baie mense het dalk verskonings omdat hulle nie hulle drome najag nie, omdat hulle nie weet wat dit is nie. Hier is dalk 5 algemene wanopvattings wat ek graag met u wil deel. Oor wat mense vandag gebruik as hulle nie hulle droom besig is om hulle droom te leef nie of nie by hulle droom uitkom nie. Die 5 wanvattings is die volgende. Die eerste ding wat mense sal sê is mense sal sê ek het nie 'n droom nie. Ek het nie 'n droom nie. Nou kerk, vanmôre wil ek vir jou kom sê jy het 'n droom. Jy het 'n droom. Jy is geskape na God se beeld. God het jou vir 'n rede gemaak. En omdat jy geskape is volgens hom en omdat hy jou gemaak het, het hy hierdie ambisie en hierdie aspirasies binne in jou hart geplaas. Daar's iets hier binne in jou hart wat jy wil najag. Daar's iets hier binne in jou hart wat vir jou vreugde gee, wat vir jou vervulling gee. Jy het 'n droom. Jy weet dalk net nie wat dit is nie. Die tweede ding wat mense dalk sê is ek moet self my droom uitdink. Jy hoef nie self jou droom uit te dink nie. Jou droom, en ek praat van 'n goddelike droom, is nie iets wat jy eendag wakker word en dan dink jy, ek dink dis goed, ek wil 'n miljonair word. Dis nie 'n goddelike droom nie. Dis dalk 'n persoonlike ambisie. Dis dalk 'n persoonlike ding wat jy wil najag.
Maar God het elke een van ons uniek geskape. En omdat hy ons uniek geskape het, het hy binne in ons harte, hier diep binnein, het hy 'n droom weggebere. En is ons verantwoordelikheid om hierdie droom te ontgin. Hoor wat sê Dawid in Psalm 139, hy sê in vers 16, al my lewensdae was in u boek opgeskrywe, nog voordat ek gebore is. Met ander woorde, God het alles wat in my lewe gaan gebeur, alles waarvoor ek geroep is, alles waarvoor hy my geskaap het, het hy binne in 'n boek geskryf. Daar's 'n droom geskryf op 'n papier binne in die hemel wat ons moet uitleef. So ons het 'n droom. Jy hoef nie 'n droom te gaan uitdink nie. Jy moet daai droom net gaan ontgin. Gaan kyk wat is dit. Die derde ding wat mense dalk sê is ek het 'n droom, maar dit is nie vir my vreeslik belangrik nie. Kerk, jou droom is belangrik, want jou droom is uniek. Jy sien, God se beplanning vir jou is om jou droom uit te leef, om sodoende 'n behoefte op hierdie aarde aan te spreek wat naby aan sy hart is. Dis God se plan vir jou droom, dat jy 'n vervulling sal wees vir 'n behoefte. Niemand sal daardie droom kan uitleef soos jy nie, want jy is uniek gemaak vir daardie droom. Dis jou droom, dis waarvoor God jou gemaak het, dis jou ambisie, dis jou aspirasies, wat God binne in jou hart geplaas het. 'N vierde ding wat mense sê is, ek het 'n droom, maar dit is God se werk om my droom te laat gebeur. Kerk, dis nie God se werk nie, dis nie God se werk om dit te laat gebeur nie, God wag op jou. Weet jy wat 'n groot glimlag sit ons op God se gesig die oomblik as ons ons droom najaag? Die oomblik as ons weet en besef waarvoor ons geskape, wat is hierdie ambisie wat hier binne in my is? Wat is hierdie aspirasie wat hier binne is in my is? Waarvoor het God my geskape? As ek daardie droom najaag, weet jy wat 'n groot glimlag plaas ons op God se gesig, want dis 'n vennootskap. Ons werk saam met die Here vir dit. Hoor wat sê Paulus in Filippense 3 vers 12, wat sê hy oor sy droom? Hy sê, nie dat ek dit al alles bereik het nie, hy het nog nie sy hele droom bereik nie, of al klaar volmaak is nie, maar ek hou aan jaag om dit myne te maak, omdat Christus Jesus my syne gemaak het. Hierdie is wat Paulus sê. Paulus sê, ek het nog nie my droom vervul nie. Nog nie heeltemal nie, ek het al begin in hom, ek leef in hom, maar hy is nog nie vervul nie. Ek jaag om dit te vervul. Ons is veronderstel om dit na te jaag. Hier's iets hier binne in jou, wat moet maak, dat jy dit wil najaag. Dat jy nie tevrede sal wees met, die Engelse mense sê, the status quo, die average nie. Maar dat jy dit sal wil najaag. Die vyfde ding is, mense sê, ek het 'n droom gehad, maar dit is nou te laat om iets daarin te doen. Ek is dalk al te oud, of ek is dalk al oor my prime. Ek sal dit nie meer kan doen nie. Ek kan nie meer doen wat ek gedoen het toe ek 30 was nie. Of ek kan nie meer doen wat ek gedoen het toe ek 20 was nie. Ek het dit nou die dag gesê, toe lag die mense vir my. Kerk, deur genade is dit nooit te laat nie. Daar was 'n man waarvan ons lees, waarvan ons leer wanneer ons daar agter by die kinderkerk is, waarvan daar al so baie gepreek is. Ek beloof jou, jy ken sy storie al baie goed. Sy naam is Moses. Hierdie man was 80 jaar oud gewees. Hy was nie te oud nie. Op 80 jaar het God hom geroep om sy droom in vervulling te laat bring. Dit wat God binne in sy hart geplaas het. Jy sien, van geboorte af was daar 'n spesifieke ambisie, was daar 'n spesifieke aspirasie wat God binne in Moses se hart geplaas het. God was so betrokke in Moses se lewe dat hy seker gemaak het dat daar sekere dinge gebeur met Moses sodat hy opgelei kan word om die regte persoon vir die job te wees. Dit was wie Moses was. Daar was 'n rede hoekom hy groot geword het in Farao se huis. Daar was 'n rede gewees hoekom hy nie by sy male was nie. Daar was 'n rede hoekom hy groot geword het as 'n Egiptenaar al was hy 'n Israeliet. Daar was 'n rede daarvoor. En hier binne in Moses se hart het hy geweet, hy is geroep vir iets. Hy het geweet hier's iets binne in hom wat maak dat hy 'n hart het vir 'n sekere ding. As jy jou Bybel sê, blaai asseblief so lank saam met my na Handelinge 7 toe. Ek wil vir julle iets lees daar.
In Moses se lewe, in Moses se hart, was daar iets wat hom opgewonde gemaak het, iets wat hom aangejaag het, aangehits het om 'n droom in vervulling te kom. Op 'n stadium in sy lewe het hy dalk nie geweet wat hierdie droom is nie. Op 'n stadium in sy lewe het hy geweet daar's iets wat die Here my voorgemaak het. Daar's iets wat die Here my voorgeskaap het en wat die Here deur my wil doen. Ek weet nie heeltemal wat dit is nie, maar ek weet ek het 'n hart vir my mense. Ek het 'n hart om my mense vry te sien. In Handelinge 7 vers 23 lees ons die volgende. Op 40-jarige leeftyd het hy besluit om te gaan kyk hoe dit met sy mense gaan. Dis nou Moses. Die volk Israel. Tydens sy besoek het hy gesien hoe 'n Egiptenaar een van die Israeliete aanrand en hy het die slagoffer gaan help. Tydens sy vergelding het hy die Egiptenaar doodgemaak. Hy het gemeen sy mense sou begryp dat God hom gestuur het om hulle te verlos, maar hulle het nie. Toe hy die volgende dag weer daar kom, kry hy twee Israeliete wat beklei. En hy het probeer vrede maak en sê, manne, julle is toch volksgenote, hoekom maak julle mekaar seer? Maar die een wat die oorsaak van die bakleiere wys, stamp Moses een kant toe en sê vir hom, om hulle uit te los. Wie het jou ons leier en regter gemaak? Wil jy my ook vermoor soos jy gister die Egiptenaar vermoor het? En toe Moses dit hoor, het hy gevlug en as uitlander in die land van Midian gaan woon. Hier is 'n verhaal, hier speel iets af. En wat hier afspeel is dat Moses gaan om te gaan kyk hoe gaan dit met sy volk. Let dat die Bybel sê dat hy wil gaan kyk hoe gaan dit met sy volk. Ewe skielik het Moses, hy leef nie onder hulle nie. Hy leef onder die Egiptenare, maar hy het hulle aangeneem as sy volk. Hy het 'n hart vir hulle. Hy wil gaan kyk hoe gaan dit met hulle. Mens gaan kyk nie hoe gaan dit met iemand as jy nie lief is vir iemand nie, as jy nie omgee vir iemand nie. Nou gaan kyk hy hoe gaan dit met hulle en terwyl hy daar is, sien hy wat gebeur. Hy sien hierdie Egiptenaar wat hierdie Israeliet besig is om aan te rand. En hy kyk of iemand kyk. En toe niemand kyk nie, toe maak hy hierdie Egiptenaar dood en hy begrawe hom in die sand. En hoor wat sê vers 26, hy sê, 25, hy het gemeen, sy mense sou begryp, dat God hom gestuur het om hulle te verlos. Met ander woorde, terwyl hy dit doen, dink hy by homself, die mense sal sekerlik weet, maar God het my gekies. Die mense sal sekerlik weet, God het my gekies om hulle te kan verlos. Kerk, die Here het dit nog nie vir hom hier gesê nie. Die Here het nog nie vir hom hier gesê, Moses, lei my volk uit nie. Nee, dit was 'n droom, binne in sy hart. En nou leef hy probeer hierdie droom uitleef, want hy het 'n hart vir hierdie mense. Nou probeer hy hulle verlos, maar hy doen dit op die verkeerde manier. Ek het al gesien in ons lewens, omdat ons dalk 'n prentjie het van ons droom, omdat ons dalk al 'n glimps gekry het van ons droom, ons weet wat hier binne aangaan, ons het nog nie die hele prentjie nie, maar ons weet waartoe ons op pad is. Nou wil ons begin om hierdie wiel aan die draai te kry. Doen ons partykeer meer skade as wat ons goed doen. Want ons dink ons wil ons droom uitleef en ons doen ons dit soos Moses, hy wil sy droom uitleef, maar hy doen dit op die verkeerde manier, want hy het nog nie die volle prentjie nie. Hy weet nog nie presies wat hy moet doen nie. En omdat hy iets verkeerds gedoen het, stel hy sy droom uit met 40 jaar. Vir 40 jaar gaan leef hy in Midian. En na 40 jaar kom verskyn die Here aan hom in 'n brandende bos. Nou, hoe duideliker teken wil jy mense hê as 'n brandende bos? As 'n bos wat brand, wat nie besig is om te verteer nie, en dat daar 'n stem uit die bos uitkom. Mens kry nie 'n groter teken as dit nie. En dalk sit jy vanmôre hier en jy sê vir jouself, dat Moses was gelukkig. Die Here het aan hom kom verskyn in 'n brandende bos. Dit was onmoontlik vir hom om dit te mis. Die Here het duidelik met hom gepraat. Die Here het nie met my so duidelik gepraat nie. Dit is dalk so. Dit is dalk so. Maar hier's een ding. Ek wil net gou vannag drie dinge, drie waarhede oor elke Godgegewe droom wat ons leer uit die lewe van Moses uit. En julle ken, ek het nou nie die hele verhaal van Moses vertel nie, julle ken hom. Maar as 'n mens kyk na die verhaal van Moses, dan sien 'n mens dat daar drie Godgegewe waarhede is, waarna ons moet kyk. Die eerste ding is, 'n droom sal altyd aanvanklik oorweldigend wees. Onthou toe God dit vir hom sê, toe sê hy, ek, Here, ek, wil jy nie eerder iemand anders vra nie?
Dit was vir hom oorweldigend gewees. As God kom en vir jou die droom gee, as God kom en vir jou die droom wys, kan dit om die eerste plek dalk oorweldigend wees vir jou. Want dit is 'n groot droom. Die tweede waarheid wat ons hier leer is, dat 'n droom se uiteindelike doel is om 'n antwoord te wees op 'n groot behoefte in die wêreld. Die droom waarvoor God Moses geroep het, was om 'n behoefte aan te spreek. Dit was nie om 'n persoonlike begeerte aan te spreek nie. Dit was nie om Moses net 'n ryk man te maak net vir sommer net nie. Daar was 'n behoefte in die wêreld wat aangespreek moes word. Dis hoekom hy hierdie droom ontvang het. Dis hoekom God dit vir hom wakker gemaak het. Daar's 'n droom binne in jou hart. Daai droom is daar vir 'n rede, om 'n behoefte aan te spreek in hierdie wêreld. Om iewers iets te vervul van God se hart. Die derde ding is, solank as wat ons nog asemhaal, is dit nooit te laat om ons droom uit te leef nie. Moses was 80. Dis nooit te laat nie. Ons kan ons droom uitleef solank as wat ons asemhaal. Sit dalk vanmôre hier en jy luister na dit, na al hierdie dinge wat ek sê, en jy dink dalk by jouself, dis alles mooi, dis alles goed en wel. Of dalk sit jy hier en jy dink by jouself aan die drome wat jy al gehad het, die dinge waaraan jy al gedink het, die drome wat jy al nagejaag het, die aspirasies, die ambisies wat daar was binne in jou lewe. Jy dink aan dinge wat misluk het, jy dink aan hoe dit nie uitgewerk het nie. Daar's dalk 'n paar dinge wat deur jou gedagtes kom. Dalk gaan dit deur jou gedagtes oor, hoe gaan ek ooit my droom ontdek? Hoe gaan ek ooit my droom uitleef? Dit is onmoontlik om jou droom uit te leef as jy nie weet wat dit is nie. Wat gaan jy dan uitleef? Kan ek vir julle 6 punte gee wat julle gaan help om julle droom te ontdek? Wat julle gaan help om julle droom te ontgin sodat julle julle droom kan uitleef? As jy pen en papier het, skryf dit neer. Hierdie gaan jou help. Die eerste ding wat belangrik is, wat jy jouself moet vra, is dink terug. Wat wou jy graag geword het toe jy jonk was? Wat wou jy graag geword het toe jy jonk was? Dit kan dalk baie goeders wees. Maar moenie net dink aan die posbeskrywing nie. Dalk wou jy 'n prokureur geword het, dalk wou jy 'n veearts geword het, dalk wou jy 'n dokter geword het, dalk wou jy 'n army man geword het of 'n polisie man. Ek weet nie wat jy wou geword het nie. Moenie dink aan die posbeskrywing nie. Dink aan wat binne in dit het jou aangetrek. Het gemaak dat jy dit wil najaag. Wat was binne in daardie posbeskrywing? Binne in prokureur byvoorbeeld wat jou excited gemaak het. Dink daaraan. Die tweede ding is, gaan gesels met 3 mense vir wie jy baie respek het. Mense wat nou in jou mening hulle droom uitleef. Gaan gesels met hulle. Gaan hoor wat het gemaak in hulle lewens dat hulle droom uitleef. Wat het gemaak in hulle lewens waar hulle ontdek het wat hulle droom is? En hoor by hulle as hulle kyk na jou. En as hulle kyk na jou lewe, wat dink hulle is jou droom? Vra die mense. Dalk is jy verbaas. Die derde ding is, as iemand jou nou al die geld sou gee wat jou hart sal begeer, wat sal jy daarmee doen? Wat sal jy daarmee doen? Want dit wat jy daarmee sal doen, gaan dalk bepaal wat jou droom is. Nou, dalk is jou droom om op 'n tropiese eiland te gaan aftree en die hele tyd margaritas te drink terwyl jy op die strand lê. Ek weet nie wat jou droom is nie. Maar ek weet nie of dit 'n droom is nie. Ek dink dit is dalk 'n wegvlugting van 'n stresvolle lewe, 'n stresvolle wêreld. En dan moet jy jouself gaan dink by jouself, is as daardie stres weggevat is terwyl jy op daardie eiland lê, gaan jy dan nog steeds jou droom uitleef? Of gaan jy net daar wees? Gaan jy net daar lê? Sien, baie mense het dalk groot drome om miljonêers te word. Baie mense het dalk groot drome om suksesvolle besighede te word. En kerk, hoor my mooi, daar's niks verkeerd daarmee nie. Daar's niks verkeerd daarmee om 'n mooi huis te hê nie. Daar's niks verkeerd daarmee om 'n goeie kar te ry nie. Maar Jesus kom en Jesus sê 'n ding. Hy sê, wanneer jy skatte bymekaar maak, maak vir jou skatte by die hemel bymekaar. Want hierdie aardse dinge gaan verbygaan. Maar die dinge in die hemel gaan vir ewig wees. So wil jy hê dat jou droom net 'n aardse vervulling het, net 'n aardse implikasie het.
Of wil jy hê dat dit 'n ewige implikasie het? As 'n mens 'n tou sal vat en ons vat hierdie tou, hy begin hier en ons vat hom reg rondom die wêreld en hy kom weer terug hier. En hierdie tou stel jou lewe en die ewigheid voor. Dan is jou lewe op aarde 'n sentimeter van daardie tou. En die ewigheid is die res van daardie tou wat reg om die wêreld gaan tot dit weer hier kom en dan gaan hy weer en dan gaan hy weer. As ons lewens op aarde so kort is en ons lewens hierna so lank is, dink ons nie ons moet ons besluite en die dinge wat ons najaag beter najaag, beter besluit nie, om seker te maak dat dit ewigheidswaarde het nie. Die vierde ding wat jou kan help is, kyk na jou lewe en skryf jou gevolgtrekkings neer. Hier is 'n paar vrae wat jy in gedagte kan hou as jy kyk na jou eie lewe. Die eerste vraag is, kyk of jy die vraag kan neerskryf. Waarin het ek nog altyd uitgeblink? Waarin is jy goed? Wat is jou talente? Waarin het jy nog altyd uitgeblink? Die tweede vraag is, watter behoeftes in die wêreld raak jou hart die meeste? Watse behoeftes in die wêreld raak jou hart die meeste? Vir wie het ek die grootste bewondering? Na wie kyk jy op? En as jy opkyk na daardie persone, hoekom kyk jy na hulle op? Daar's dalk iets wat hulle doen wat jy graag wil doen. Vir wie het jy groot bewondering? Wat laat my regtig vervuld voel? As jy daardie vraag afvra. Wanneer voel jy vervuld? Wanneer voel jy, wow, dit was nou lekker. Ek wil dit weer doen. Wat is my grootste voorliefde? As jy elke keer keuses het, wat is die ding wat jy altyd eerste sal kies? Wat is jou grootste voorliefde? En dan die laaste vraag wat jy jouself kan afvra is waartoe voel ek geroep? Waartoe voel ek geroep? Hoekom dink ek is ek hier? Wat moet ek doen met my lewe? Waartoe voel ek geroep? Dis vrae wat jy kan afvra om jou te help om te kyk na jou eie lewe. Die vyfde ding is, vra jouself af watter nalatenskap jy graag vir jou kinders en kleinkinders sou wil agterlaat. Wat 'n nalatenskap wil jy vir hulle agterlaat? Hy het nou net vir Tuis gesê terwyl hy hier voor gestaan het dat daar 'n droom binne in sy hart is wat Edward gaan vervul. Dis 'n mooi droom. Kerk, ek wil nie hê my droom moet vervul word in my lewenstyd nie. My kinders en my kinders se kinders en my kinders se kinders se kinders moet nog kan lewe binne in daardie droom. Dit moet hulle ook kan aanraak. Die laaste ene is, wat is jy bereid om op te offer vir jou droom? Wat is jy bereid om op te offer? Gebruik ek nie dalk die hindernisse in my pad as verskoning nie? As jy 'n groot droom het en as jy iets het wat jy najaag, as jy regtig lus is om iets te doen, as jy regtig 'n passie het vir iets, dan sal niks in jou pad staan om daardie ding te doen nie. En as jy op 'n plek is waar jy verskoning agter verskoning agter verskoning gebruik, jouself die vraag afvra, is jy bereid om sekere opofferings te maak om daar uit te kom? Ek weet nie hoe werk die Olimpiese spele nie en ek weet nie wanneer het hekkies vir die eerste keer ingekom nie en ek weet ook nie of ek dink 100 meter was daar gewees voor hekkies dalk, ek weet nie. Maar ek dink by myself, dink by jouself as jy nou 100 meter atleet is. En jy hardloop, daar gaan die skoot, daar hardloop jy 100 meter klaar, dalk in 10 sekondes, dalk in 11, dalk in 15, as jy ek is, dalk 17, ek weet nie. Maar hoe vinnig jy ook al die 100 meter hardloop, dink by jouself as jy 'n 100 meter atleet is en jy doen dit vir beroep. En ewe skielik kom jy by 'n baan aan, die baan aan, jy's reg om te hardloop. Die blokke is gestel. Jy gaan af. Die afsetter sê julle merke gereed, gaan. Bix is 'n baie goeie afsetter. En terwyl hy die slag trek en die skoot skiet, trek jy weg en ewe skielik is daar hekkies voor jou. Jy het nog nooit gehardloop met hekkies nie. Dink by jouself, wat gaan jy doen? Hardloop tot by die hekkie en dan gaan jy dink, nee maar hoekom is hierdie ding nou hier? Ek is veronderstel om daar aan die kant uit te kom. Hoe moet ek nou oor hierdie ding kom? En terwyl jy daar staan, sien jy, maar hier gaan die eerste ou. En daar gaan die volgende ou. En ewe skielik klik jy, hierdie ouens gebruik nie hierdie as 'n verskoning nie. Hulle hardloop. En as ek nie nou gaan begin hardloop nie, gaan hulle my wen. Dis dalk 'n stupid illustrasie. Maar kerk, ek ken mense
wat hulle verskonings gebruik as 'n hekkie en dan stop hulle by hierdie verskoning en dis dit. En ek ken mense wat hulle verskonings boor dit spring. Wat hierdie verskonings hulle nie keer nie. Wat hierdie hekkie hulle nie keer nie. Maar hulle weet wat die wenprys is. Hulle weet waar hulle wil uiteindig. En omdat hulle daardie honger het, maak dit nie saak hoeveel hekkies daar gepak is nie. Hulle sal elke keer boor spring. Want hulle wil daar aan die ander kant uitkom. Hoor wat sê Paulus in Filippense 2 vers 13. Hy sê, want dit is God wat in julle werk om te wil sowel as om te werk na sy welbehae. Wat beteken dit? Dit beteken, dit is God wat 'n plan het vir my lewe, wat in my sekere passies sit, sekere dinge sit wat vir my aantreklik is, wat my ambisie gee, wat vir my aspirasies gee. Dis God wat daardie dinge binne in my plaas, om seker te maak dat ek honger is om my droom uit te kom. Partykeer gaan soek ons te hard vir ons droom. Jy hoef nie te hard te gaan soek nie. Ek is seker hierdie 6 punte wat ek nou vir jou gegee het, gaan jou help. Maar die eerste ding is, hoe ek weet wat my droom is, is ek gaan kyk na my passie. Ek gaan kyk na wat ek wil doen. Ek gaan kyk na wat gee my vervulling. Kerk. En dan doen ek dit. Want dit is iets wat God binne in my geplaas het, om te wil en te werk, na sy welbehae. Na iets wat hom gelukkig maak. Na iets wat hom verheerlik. Die passies wat hy binne in my hart geplaas het. Ek weet nie waar is jou droom nie. Ek weet nie of jou droom op die rakke is nie. Ek weet nie of jou droom dalk baie stof op het nie. Ek weet nie of jou droom aan die gang is nie. Ek weet nie of jou droom begin het of gestop het nie. Ek weet nie waar jou droom is nie. Maar vanmôre wil ek vir elke een kom sê, kerk, laat jou droom leef. Jy het 'n droom. Laat hom leef. Lewer dit uit. Doen waarvoor God jou geskaap het. As jy dit nie gaan doen nie, gaan jy frustreerd wees. En jy gaan nie weet hoekom is jy frustreerd nie. As jy dit nie doen nie, gaan jy nooit vervulling kry nie. Jy gaan iets najaag en as jy dit kry, dan is daar nog steeds nie vervulling nie. En dan dink jy, okay, dan jaag ek maar die volgende ding na. En as jy dit kry, dan het jy nog steeds nie vervulling nie. Hoekom gebeur dit so? Maklik, want jy is nie besig om te doen waarvoor God jou gemaak het nie. Daardie droom wat hy binne in jou hart weggeberg het, jy is nie besig om dit te doen nie. En dit is waarby ons moet uitkom. Geen mens wil net lewe en elke oggend wakker word en deur die routines gaan. Nou word ek wakker, nou doen ek dit, nou gaan werk ek, as ek terugkom dan doen ek dit, dan klim ek in die bed, dan... Geen mens wil net so gaan nie, mens moet lewe vir iets. Mens moet lewe vir iets. Jy moet iets najaag. En of jy nou jonk is en of jy nou oud is, jaag het na. Doen dit. En as jy dalk al teleurstelling ervaar het, of as daar dalk al 'n hekkie voor jou geplaas is, om jou te keer, want dit is nie iets waarin jy gewoond is nie, jy is gewoond aan om te hardloop sonder hekkies, en nou eweskielik, nou is daar 'n hekkie voor jou. Daardie dinge, as mens kyk na Josef se lewe, dan sien 'n mens, Josef het 'n droom gehad toe hy 17 was. Toe hy 30 was, 13 jaar daarna, toe word hy aangestel as Farao se regterhand. 14 jaar daarna, dis nou al 27 jaar, toe kom buig sy pa en sy ma en sy boeties eers voor hom. 27 jaar het dit gevat om daardie droom in vervulling te kom. Baie dankie dat jy nou hierdie uitsending gekyk het. Ons waardeer dit opreg baie. Onder op die TV-skerm is daar 'n nommer. As jy graag hierdie DVD, hierdie preek wil bestel, kan jy hierdie nommer net deurskakel na ons kantoornommer toe, wat ook op die skerm is. En dan wil ons ook baie graag van u hoor. As u vir ons 'n boodskap wil stuur, 'n getuienis dalk, of 'n gebedsversoek, kan jy dit ook stuur na ons e-posadres toe, en dan sal ons spoedig as moontlik vir u bid en ook terugkom na u toe. Mag hierdie woord u inspireer om by die kruis te leef, elke dag, in elke plek en in elke verhouding.